kom so groot voorreg vanaand. Ons hom maar elke jaar eintlik die susters wat dit initieer om so iets oor die huwelik. Laas jaar het ons nou 'n groot huweliksspreek en eintlik op 'n Saterdag gehad. Maar ons het tot agtergekom deel van die huwelik is dat die kalender nogal vol is. Dit sit nou binne van jaar. Dit meer nou net soos net vanaand hou en dalk volgende jaar weer meer uitgebrei en hou. Maar in die lig daarvan wil ons graag vir Mornay en Magda verwelkom Diederik. Hulle is van die Gereformeerde Kerk Mynkieskop en goeie vriende van ons. Mornay en Magda is slim. Hulle het albei hulle doktorsgrade. Mornay het op 24 syne gekry. Ek weet nie of my dit reg gedoen het nie, maar en Magda het nou haar is en op haar artikel in die skripsie is reeds goedgekeur. Ons het gedink aan ons wil gelowige mense, gereformeerde mense met 'n mooi huwelik vra. En dis hoe ons julle gevra het. So dit so lyk dit daarin van die kantlyn af. Maar dis ons 'n groot voorreg om julle te verwelkom. Baie dankie vir bereidwilligheid. Ek wil dan net vir ons voorop sê, dit gaan in die vorm, ons het hulle gevra om met ons in 'n gesprek te daandeer in 'n bespreking en dan hulle het 45 minute. So maar voor hulle dan begin, wil ek net vir ons op gebed begin. Kom ons sluit. Hemelse Vader, ons vra U dat U vir ons bespreking sal seën en dat dit sal bydra tot sterker huwelike in U naam. Hoor ons in Jesus naam. Amen. Net wat sê, hier is 'n paar besoekers vanaand te baie welkom. Ek het mense van Tosius Dal gesien. Julle is van Oosmotors. Natasha is ook hier vanaand. Baie welkom julle. Ek sien nog besoekers hier, die ander is almal ons mense en dan ek wil graag vir my baie dankie. Ons voel al redelik tuis hier so by julle. Soos ons gemeente hierdie ook. Dankie vir die geleentheid ook om te gesels oor hierdie onderwerp. Ek dink nie hulle het ons juist genooi oor om te praat oor uitdagings in die huwelik, want hy dalk dink ons het ervaring in dit. Ek dink as jy in die huwelik staan, het jy ervaring uitdagings. Ons is nog jong, so ons het nog nie die uitdagings ervaar vir die ouer persone na ons, en daarom is hierdie gesprek. So daarom is ons bly om ook ouer huweliksvare hier te sien. Die indeling, Magda gaan vir ons net 'n stukkie lees oor waarom hierdie onderwerp belangrik is. Kort stukkie daaroor. Dan gaan ek 'n deel uit Nehemia behandel oor die hantering van uitdagings. En dan gaan ons Magda net die leidelstuk wat sy vir ons gee net vanaand ietsie noem daaroor en dan gaan ons met julle gesprek verder praat. So dit is ons dit gaan inleef. So dan net Magda wat ons gedeelte nou gaan behandel vir ons oor waarom is hierdie onderwerp belangrik vir ons vanaand oor praat. En ek sê sommer aan die preek, die einde van die preek het gesê mag ons huwelik so inrig dat dit 'n getroue getuienis is van die huwelik wat volg. Ek dink dis ons aangeboord die samens om ons begraaf dat ons eie huwelik getroue getuienis is van die huwelik wat eendag kom. En dat van daai huwelik lees ons natuurlik ook in Hooglied. Nou in Hooglied 2 lees ek ons 'n stukkie hiervan vers 14 af. My duif in die rotsklippe en skuilplek bekrans, laat my U gedaante sien. Laat my U stem hoor, want U stem is soet en U gedaante is lieflik. Vang julle vir ons die jakkalse, die klein jakkalse wat die wingerde verloor, want ons wingerde staan in die groei. My beminde is myne en ek is syne wat herder is onder die lelies. Totdat die aandklink waai en die skaduwee vlug, kom aan my beminde, maak soos die gemskop of soos die jonktaalkop op die berge van skeiding. Nou hierdie is, eintlik ook die hele gedeelte, ons het in Afrikaans nog 'n spreekwoord van die klein jakkalsies, en hierso in vers
5:00 staan van julle en dit is die bruid wat praat van julle, dis die bruidegom wat praat. Hy sê van julle vir ons jakkalse, die klein jakkalse wat die vinger verniel. Nou daai woord vir verniel daar kan ons ook vertaal met wat die vinger vir ons wat dit verniel is vasbind of in mekaar uitskeer. So dit is allerlei slegte konnotasies as ons dink aan die woordjie verniel. En dan as ons nou vanaand gaan praat, dan praat ons spesifiek oor die jakkalsies wat die huwelik in betree. En dan spesifiek die 21ste toe. So hoekom is vanaand relevant? Want soos deur die eeue nog is daar jakkalsies wat insluit by die huwelik. En dit is ook as ons hierso kyk spesifiek klein jakkalsies. So daar's daai klein goedjies in ons huwelik wat op die einde groot probleem. Al die nasies rondom ons bevrees te word en neerslagtig te voel. En
hulle het erken dat hierdie werk deur ons God gedoen is. Wat 'n getuienis. Die huwelik was 'n getuienis vir mekaar, gelowiges, maar ook as 'n getuienis vir die wêreld. Mense wat vir 50 en 60 jaar lief kan bly vir mekaar. Ten spyte van al die aanslag. Wat 'n getuienis is dit nie vir die wêreld nie. En 'n kragtige middel. En dit is alleen genade. Dit is nie iets wat ons kan doen self oor ons en die wil. Dit is alleen genade van die Here en dan sê hy dit is die Here se werk. Dan was ons huwelik ook so getuienis dis gesê hierdie is die Here se werk. Ons moet dink aan die uitdagings en die raamwerk wat ons nou moet gaan sien binne hierdie uitdagings. Dat ons kan dink maar wat kan ons aanval en waar moet ons met die spiese ook keer? Vanaand sê ons waar gaan ons waar gaan ons aangeval word en waar moet ons hier bou? En waar moet ons pas op? Wat is nou kan hulle gaan gaan luister? Afgelope 20 jaar het ek elke dag 'n uur werk toe gery en 'n uur terug. Nou as ek dit begin optel aan die begin nou nogal skrik. So dit is vir my nogal 'n frustrasie dat hy daai uur elke dag op die pad, wel dit is eintlik 2 uur elke dag op die pad is. Jy weet met hom jy daai ekstra tyd Dit is ten minste 10 ure, as het nou nog somerseisoen is en het reen, was al ongeluk, dan is het soms 1 uur en 'n half, en dan weer terug 1 uur en 'n half, dan is het 3 ure op die pad, plus nog die 8 ure by die werk, so dan begin het nogal opeet, die oude tyd opeet. Hoe kort van het verkeer, en waar het eten, sociale media, Yeah.
jy begin al hoe langer werk, jy begin al hoe vroeger jy op gebruik, jy begin werk op het begin, jy vat werk huis toe, en is goed wat tyd vir jy. Thank you.
Die man is constant blootgesteld
van jonger vroue wat goed lyk. Maar ek wil die laaste rukkie van die gesprek net stil staan by
die uitdagings, ons wil baie spesifiek maak, wat die man se werk, dit sluit aan by ons opmerking op die huwelik vandag. Soos wanneer ek sê die vrou, hulle kan opmerking daarop maak, maar ek wil dit ook lees. So die uitdagings van die man se werk, vir ons persepsie oor wat werk is en wat geld is op die huwelik vandag. Want ek dink ons onderskat dit. Dit sluit aan by die wyse waarop ons groot geword het, meestal in die westerse wêreld, met 'n besondere goeie werksetiek. Of kan maar proef sê, ons verstaan ons daarop werk. Het dit geleer van klein tyd aan. So ons werk aan. Ons is betyds vir werk vir ons. Ons werk tot daardie aan. En as die werk vir my iets verwag, kan help. Want ek het 'n goeie werksetiek. Ek is getrou aan my werk. Hoekom? Want ek versorg my gesin baie mooi. Want ek moet my gesin versorg. En hulle kry geld. En dan stel ons begroot. So ek het hulle versorg. En ek mag nou 'n bietjie ontspan, want ek het die heel week gewerk. So nou gaan ek regtig nie meer huis toe nie. En ek is moe. Want ek het baie hard gewerk en ek sal nog harder werk, nog meer kan. So waar trek ons daai lyn? Dink dit is 'n baie vir ons huwelik. En dan die spanning oor 65 of 70 en aftrede en wat gebeur met aftrede en dit word ons gestel as 'n plafon. Ja, as jy nie, ons word gebel. Nee, wat gaan gebeur as jy aftree? Dis almal al daai opgeteken. Kan jy dit maak? Wat gaan gebeur as jy doodgaan? Na die dag dat ek daar op moet gaan. Ek sê ek gee regtig nie verder om nie. Die bemarking, hulle is baie goed daarmee om ons daai platform te stel om ons te sê, maar jy is die versorger. Jy is nie wat moet voorsien nie. Here is ja goed daar, maar onthou hoe jy is. Nu dink ons met hierdie onderwerp, ons moet baie dieper dink vir die man, die eise wat die werk wat werk in die manstig. En dan gaan ons 'n gedeelte lees en dan wil ek so 'n bietjie 'n paar opmerkings oor die mens wat ons maak. Dit is uit 1 Timoteus 6 uit. Vanaf vers 11, nee, vanaf vers 6, maar die godsaligheid, saam met vergenoegdheid, is groot wins. So, Paulus begin hier so, en skryf oor, hy skryf nie vir die ryk mense in die gemeente. Hy sê met Timoteus, daar's ryk mense, jy moet vir hulle leer wat regtig wins is. So, hy sê die godsaligheid, en om vergenoeg te wees. Want wanneer is genoeg nou genoeg? Wanneer het ons nou genoeg gehad? Wanneer het ons genoeg gewerk? Hoe bedink ons vir ons begroting? As jy jou opstel, is altyd te min geld. Altyd, almal van ons. Hy gaan altyd in die minus wees, en begin nie maar weer te snap. So wanneer is jy, is jy vergenoeg? En wat beteken godsaligheid? Wat 'n groot wins is. Maar ons het niks in hierdie wêreld ingebring nie. Dit is duidelik dat ons ook niks daaruit kan wegkry. Weet, dit gaan nie kan kom. Maar as ons voedsel en klere het, moet ons daarmee vergenoeg wees. Maar die wat ryk wil word, val in versoekinge en strikke en baie dwaase en skandelike begeerlikhede wat die mense laat wegsink in verderf en ondergang. Want die geldgierigheid is die wortel van alle ewes. En omdat sommige dit begeer, het hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met baie smarte deurboor. Maar jy, man van God, vlug weg van hierdie dinge af. En jaag na geregtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, lydsaamheid, sagmoedigheid. Dan vers 17 tot 19. Beveel die ryk mense, die ryk is in die teenwoordige wêreld, om nie hoogmoedig te wees nie, ook nie hulle hoop te stel op die onsekerheid van die rykdom, maar op die lewende God wat alles ryklik verleen om te geniet, dat hulle goed moet doen en ryk wees in goeie werke, vrygewig en deursaam en vir hulle skat weglê 'n goeie fundament vir die toekoms, sodat hulle ewige lewe kan verwerf. Die uitdagings en die spanning op mans en jong mans, maar mans in die huwelik. Vandag dink ons in Suid-Afrika waar nog
swaarder las gedra wat jy moet en meer is. En jy moet sekuriteit, en jy moet veiligheid. En al die druk, saai alles by mekaar sit, dan is die begroting in 'n huis gesin hoog. En om aan daai goed alles te voorsien, versorg. En jy wil vir jou kinders goeie opleiding gee. En al die ding, geleenthede en buitelandse en al die. Dan is daai begroting hoog. En dan raak jy 'n slaaf, jy moet van dit is wat jy eise stel. Wanneer is ons vir genoeg? En wanneer is ons lui? Die gevaar van luiheid is altyd daar. Maar ek dink ons leef nou in hierdie tyd waar ons leef, die mans nie in daai gevaar, wil jy dit in ons is nie vir genoeg. Ons luiheid is op die verkeerde plek. So kom ons gesels ook so 'n bietjie, dink julle praat baie as mans en vrouens oor hierdie onderwerp, oor hierdie gedeelte as raamwerk. Die eise wat daar gestel word aan mans en miskien jy hoef nie net vrae te vra of stellings te maak, iets wat jy geleer het uit julle huwelike. Enig iemand. Nog so 5 minute. Rondom die saak van waar kom dit wat ons het gedaan, ek dink ons het al 'n paar keer ervaar dat ons regtig op 'n plek waar is waar dit nou hier raak ons nou hier begin ons 'n bietjie in die rooi loop en mens kan gou opgewerk raak en gou ongelukkig raak daaroor, maar die Here het ons nog nooit laat honger gaan slaap of so daar was nog altyd gebeur wanneer maar mens moet vertroue hê en regtig maar geduldig wees en nie ons kan nie, want dit kan eindig met ons breiding oor wat ons nie eindig kan om te sê, maar wie se skuld is dit nou eindig, dat ons nou in die situasie is. So, maar dat die Here mens my half ook weer en sê, dat hy gee, wat hy weet, want hy weet wat ons nodig het. Goed, ja, ons belydenis sal sê, dat die Here versien, en hy versorg. Daarachter? Ja, ek nogal heel baie oor te hou. So nadelik is in my geval om my uitdaging in die eerste plek op 'n saterdag of sondag op die werk moet gaan sit en ek wil onmiddellik nie maar die ouer net van die dag dat die mense aan die kind maar net om die kinder te help om my vader siek te stel. Maar dit is vir my sy die afstand die eerste plek en dit is net om my vader siek te stel. En dit is so, ons kan nie kom staan en mekaar preek en sê, maar jy moet wat doen. Dus ek dink die spanning en die druk op die huwelike is groot. Die tyd van ons weet, want het is so oor tyd en al die spanning daar kom. Ek dink die vraag wat in die huwelike is, wat ons oor moet gesels in hierdie onderwerp, om te sê, maar waar lê, hoe gaan ons daai, wat is vir ons belangrik en wat ons graag aanspreek, ten spyte van dat ons dit en hoe gaan ons dit doen? Dit, ek dink dit is diensbaarheid om dit te kreeg het ons dit voor om op 'n saterdag nog in die huis te kom en dan nog steeds te help. Ja? Ek dink dit is misschien sekerheid wat daarmee is, ons krijg baie keer dat ons om die werkgewers en dan ook die werkgewers. Ek wil dit net een beetje omgooi en sê as jy kyk na volgelowige werkgewers, dat jy moet respek hê vir gesinsbeleid. Dat jy as jy werkgewer is, 'n gelowige werkgewer, dat jy nie van jou werknemers verwag om onnodig en dat jy ook in een gesinstijd respecteer. En denk ek jyself, wat is hierdie werk nou, dat ons saal wat ons gebouw, en kan dit nie oorstel van man maak. Ek is dit al vir gevoelig. Ja, dit is een mooi, dit is een baie mooi gedagte, dat is ook met christelike bestuurders, dit gewesigdhede, moet gesels, en in acht, weet, acht hulle die huwelik, belangrijk. Maar ek dink net, Wat eigenlijk belangrijk is om laag te probeer leer. Je moet jezelf verbind en denk. Een gevaar is, je weet, baie keer als mense trou, dat jylle sê jylle sê jylle twee inkomste is, en nou gaan jy uitgawes, want jy gaan skuld aan, wat twee salarisse regverdig, en nou is al kind, dat nou skien ek, nou kan ek nie meer gaan. So, ek vind, en weet, ek dink, probeer om jouself nie te verbind om te sê om te betaal is per maand. Ja, dit kan, ek dit kan is geskrik dier en soms gaan mys daar van om jou maand. Ja, nou, vir genoeg tyd, nee. Leef
interne gesprekke en enige ontwikkeling is nie vrouwerk, nie dit onderhalse baie druk is op die mannen die snel ek so dit is een algemene aspect enige ontwikkeling dat baie ontwikkeling ja. Maar je kan omgooi ook, dat die vrou wil nie raar doen, maar die levenspost is, wil sê die vrou moet raar. So daar is maas wat nie wil werk nie, wat, omdat die levensmanier is, maar moet werk, en dan jy verkeer in jou kinderskip. So als hy sê dat voor die maal kan werk, of moet werk, en als hy sê dat voor die vrou by die huis kan wees, die so in ons gemeente sien is baie mense wat die maas hoef nie te werk en dan jy wat moet werk, voel maar ook en jy kan. So jy kan ook ander vrouw net al omskakel in die ander mense werk. Ek dink die belangrike saak is om as man en vrou te gesels en te sê, ons het 'n sekere finansiële realiteit, ons gesny, ons kan ook ons sê, ons moet dit al hoe meer gedruk en dan gesels ons oor, maar wat is die Here se verordening? Ek wil praat baie van verordeninge, Here se prioriteit in ons lewe, ons. Sê, so kom ons gesels daaroor, en ons in die kinders kan negeer wat verskil van ons almal kan verskil, man, vrou, werk, man, kinders, werk, vrou, nie te werk, in daai situasie, en sê, maar wat stel ons, van die woord van die Here as prioriteit? Is ons kinders vir ons prioriteit of nie, dit is, maar wat beteken dit vir ons in ons gesig, dat dit vir ons prioriteit woord bedien? Dit is ons belangrijk dat ons met saam bij is, maar die man gaan ook 6 uur werk, gaan met ons bietjie vroeg opstaan, want ons wil dit graag doen, vol eis van die. So ek, in praktische nie, ons moet gesels, oor wat is ons prioriteit as geloof? En as ons ons self kan begin hier, dit is gevaarlijk, nee, gaan ons ons self opmeet of gaan ons ons self afneem? Dit is beter om ons self af te neem.